To this computer. Daar's hy. Welkom, welkom almal. Dit is so lekker om julle hier te hê vanaand hier by ons Afrikaanse webinar wat ons elke tweede week hou. Een week hou ons 'n Engelse webinar en die ander week hou ons 'n Afrikaanse webinar, want daar is mense in Suid-Afrika wat graag eerder Afrikaans baie keer wil luister en dis hoekom ons dit doen. So julle kan my hele skerm sien, né, nee, Lyken? Kan julle my skerm sien en julle kan my lekker hoor? So welkom almal, dit is baie baie lekker om julle hier te hê vanaand. Welkom by die Legacy Builder program. Julle het obviously, van julle wat hier is vanaand, is genooi deur julle bemarker. Julle kon dalk daai persoon gekry het op die internet of julle ken dalk daai persoon en ons is baie lekker om julle hier te hê vanaand. So kom ek stel net myself voor as julle my nog nie ken nie. My naam is Alana Sykes. Ek is 'n single ma hier van die Kaap af in die Helderberg area en ek het nog altyd 'n bietjie gesukkel finansiëel, nie bietjie nie, ek het ook nou baie baie gesukkel finansiëel. Ek het twee wonderlike kinders, hierso is my seun en my dogter en natuurlik hier's my hond Luther. Baie mense ken my. Ek doen altyd video's met Luther langs my kant en hy sit altyd naby my. Hy kan my nie uitlos nie en ons is verskriklik baie lief vir mekaar. So ja, in November 2023 was ek goed gatvol geweest. Verskoon die taal, maar dit was regtig wat ek was. Ek het op 'n stadium gekom in my lewe wat ek so moeg was. Ek het vir 'n manier gesoek om ekstra geld te maak. Ek het alles probeer. Weet nie of julle al alles probeer het nie. Laat ons weet vir ons daar in die comment section. Ek het dropshipping probeer. Ek het trading probeer. My geld is al gesteel. Ek het al al daai servers probeer op die internet en niks het vir my gewerk nie. Ek het letterlik net altyd gewonder, gaan dit altyd so wees? Hierdie kan nie die enigste manier wees dat ek 'n 9 to 5 elk my hele lewe moet werk nie. Ek het oor die 20 jaar in 9 to 5 gewerk, op 'n klein salaris gelewe, nooit genoeg geld gehad nie, van paycheck tot paycheck gelewe. Kon nooit my kinders spoil nie. Ek moes altyd gewag het vir hand-me-downs vir my kinders vir klere en dit het my regtig skuldig laat voel as 'n ma. Maar toe, terwyl ek nou scroll hier op TikTok eendag, weet nie of julle die gevoel ken nie, 'n bietjie doom scrolling gedoen en partykeer 3 tot 4 ure lank gescroll op TikTok, want ek wou vergeet het van my probleme. Maar intussen deur het ek altyd daar in die search bar gegaan en gesoek vir 'n manier om ekstra geld te maak en eendag het daar 'n vrou van Amerika op my For You page gekom en sy het gesê sy maak tussen 300 en 600 dollar elke keer met een transaksie met 'n kliënt. En ek was soos in, wat? En sy het gesê jy werk 2 ure 'n dag en ek het dadelik gedink, "Maar nog 'n scam. Hierdie klink nie reg vir my nie. Waar in die wêreld werk jy 2 ure 'n dag en jy maak so baie geld?" Want ek het uitgewerk, in Suid-Afrikaanse rand was 300 dollar was amper 6000 rand daai tyd gewees. 600 dollar was omtrent 12,000 rand gewees. Maar ek was desperaat genoeg geweest en dit is hoe ek met die Legacy Builder program begin het en ek het die program gevolg. Ek het binne 20 maande my eerste miljoen gemaak en nooit in my hele lewe het ek gedink dat ek dit sal kon sê nie. En ek sê nie hierdie om te brag nie, ek sê net vir jou, ons is al 28 miljonêers van Suid-Afrika. En ons het so baie mense wat sy hele lewens verander met hierdie besigheid. So vanaand gaan ons 'n bietjie deurgaan. Ons gaan vir jou verduidelik hoe werk hierdie besigheid. As jy enige doubts ooit gehad het, kom ons gaan deur dit. En as jy enige vrae het vanaand, asseblief, wees meer as welkom om te vra in die comment section of na die presentation, hou jouself op mute vir nou. As jy enige vrae het, asseblief moenie huiwer om te vra nie. Ons is hier om te help, want ons het ook baie vrae gehad. Nou toe. Nou gaan ons praat oor die Legacy Builder. Okay. Die Legacy Builder is regtig, jy gaan 'n nalatenskap bou vir jou familie. Dit is presies wat dit beteken. Nou, vir wie is hierdie geleentheid? Dit is wat ek ook gevra het. Nou, ek het gedink, o nee, wag, ek lyk ek's bietjie te oud vir hierdie storie. En ek het gedink ook ek glad nie tech savvy nie. Ek weet niks van die internet nie. Maar hierdie geleentheid is letterlik vir alles, almal, okay? Dis vir besige families wat nie kan byhou met hulle maandelikse salarisse nie. Dis vir mense wat gereed is vir aftree en besef het dat hulle nooit genoeg gespaar het vir hulle aftrede nie. En dis ook vir besige professionele wat hulle maandelikse salaris is net nie genoeg nie of hulle wil net daai ekstra inkomste verdien om net 'n bietjie daai lekker te gaan travel of 'n bietjie met vakansie te gaan. So dis vir enige iemand wat reg is, wat of hulle het hulle bestaande besigheid om te groei en ook 'n ekstra inkomste te genereer. Dit is waarvoor die Legacy Builders program is. So dit is vir enige iemand. Ons het mense van 13 jaar tot in hulle 80 jaar wat hierdie doen. Kyk. So ek het net een vraagie vir jou vanaand. Wat dink jy moet jy doen om meer geld te maak elke maand? Wat ek altyd gedink is ek het gedink ek gaan vir my ander werk moet kry, maar ek het nie genoeg tyd gehad daarvoor nie. Ek het nie energie gehad daarvoor nie, okay? Ek het gedink ek gaan meer ure moet werk. En ek het gedink as ek 'n aanlyn besigheid wil begin, moet ek weer oral op sosiale media wees. Ek het gedink ek moet alles op my eie uitwerk, want ek het al hierdie goed probeer. En ek het gedink of ek moet 'n tweede werk kry, maar ek het nie die energie gehad daarvoor nie. Okay? Maar wat as jy dit nie meer hoef te doen nie? Wat as jy nie meer hoef te worry om te probeer vure uitslaan nie? Wat as jy 'n stelsel het wat net beter vir jou gaan werk, okay? Maar voor ons daaroor kan praat, kom ek deel gou 'n paar statistieke met jou oor wat letterlik aangaan in Suid-Afrika, okay? Volgens, nou kom ons kyk, begin eers onder. Tussen 2023 en 2024 het daar 74 000 mense hulle werke verloor. Maar verlede jaar in 2025, binne die eerste 3 maande, het 291 000 mense hulle werke verloor. Dit is frightening. Dit beteken dat daar 32.9% mense werkloos is in Suid-Afrika. Dis crazy. Want ons weet, reg, en ek dink ons almal weet, na COVID het jy nie geweet as jy die dag by die werk instap of jy as jy uitstap of jy nog werk gaan hê nie. Want ek het al my werk al 'n paar keer verloor, okay? En dit het nie eers te doen gehad met COVID nie. Daar is net nie meer 'n guarantee vandag nie. Okay? Die unemployment syfer in Suid-Afrika is 32.9%. Dis absoluut crazy. Nou kom ons kyk vir as jy 'n familie het. Familie het finansies nodig. Anders, nommer 1, het hulle beperkte toegang tot geleenthede. Soos byvoorbeeld kinders wat sport moet doen. Kinders wat dalk goed is in sport, maar hulle ouers kan nie bekostig om vir hulle gear te gaan koop nie. Hulle kan nie vir hulle betaal om op daai sport outings te gaan nie. En daar's emosionele spanning in huishoudings. Ons weet, ek ken dit. Die ma's en pa's is emosioneel en daar's spanning, want daar's nie genoeg geld nie, okay? En daar's gebrek aan ouerlike teenwoordigheid, want albei ma en pa werk. Kinders is by die huis of hulle is by aftercare. Dis wat my kinders was. Hulle was altyd by aftercare gewees. En daar was net nie tyd gewees om ekstra tyd saam met hulle te spandeer nie. En die selfbeeld van kinders word so beïnvloed, want kinders begin letterlik glo dat armoede hulle toekoms sal betaal. Ek onthou, bless my ma-hulle, hulle het altyd vir ons gesê daar's nie geld nie. Ons het geld vir dit nie, ons het geld vir dat nie. Nee, ons kan nie hierdie bekostig nie. Ons kan nie daai bekostig nie. En dit het letterlik, ek het dit saam met my gedra tot in adulthood. Dat ek 'n paar jaar terug vir myself moes begin sê, nee Alana, hou op om dit te sê, want wat jy oor jouself spreek, is definitief wat gaan gebeur. Maar dit is wat ons ken, né? So baie mense wat sê ek het nie geld nie. En dit is as gevolg van finansies, okay? So kom ons kyk nou, die meeste mense werk 8 tot 10 ure per dag. Ek ken dit. Ek het oor die 45 ure 'n week gewerk met 'n salaris tussen 15 000 en R20 000 'n maand. So mense is overworked en hulle is underpaid. Ek het my hoogste salaris, weet ek, was R20 000 en toe het ek gedink, oh my goodness, ek is flippend ryk. Okay? En die ding is, die lewenskoste hou aan styg en families sukkel finansiëel. Dit is net hoe dit is. Okay? Maar wat as jy in dollars kan verdien? Hoe sal dit jou lewe verander? Want toe ek hoor dollars, toe dink ek, nee wat, hierdie wil ek doen. Want kom ons kyk gou, vandag is die dollar R16.48 vir 1 dollar. So met ander woorde, Jy kan nie minder as $100 maak uit hierdie besigheid nie. 1648 is die laagste wat jy kan maak met hierdie besigheid, okay? En wat as jy 'n program kan volg wat vir jou stap vir stap gaan leer hoe om te verdien $100, $300, $600, $900 of $1400 met een enkele transaksie? Nie per maand nie, per transaksie. En jy het geen ervaring meer nodig nie. En dit is jou eie besigheid. Jy is die CEO van jou besigheid. Niemand anders is deel van jou besigheid nie, want dit is jou besigheid. Okay? En wat as dit 'n plan is wat werk? Vir oor die 59 000 lede wat het dit al reeds getoets en ons is al meer as 8000 mense in Suid-Afrika wat hierdie getoets het, okay? Want jy kry die plan en jy volg dit stap vir stap elke dag, want dit werk. Dit werk regtig. Ek is proof dat dit werk. Baie van ons is proof dat dit werk. Jy moet dit net volg, want dit is stap vir stap en dis wat ek wou gehad het. Ek wou struktuur gehad het. Ek wou iets gehad het waar ek struktuur het dat ek kan volg, wat vir my presies kan sê wat ek moes doen. Want ek het niks geweet van die aanlyn spasie nie. Okay? En wat as jy van enige plek af kan werk? Ek love dit so much. So baie. Jy net jou selfoon, jou Wi-Fi of jou laptop nodig. Dis nog steeds vir my insane dat ek dink, ag wat, ek kan nie, hoef nie nou hier agter my desk te sit nie. Ek kan nou maar net sommer gou bietjie na die restaurant toe gaan en as iemand my soek, kan ek net sommer gou hulle uitsorteer op my foon. Hoe wonderlik is dit? Jy gaan werk waar jy wil. Okay, jy is in beheer van jou finansies. Jy werk 2 ure 'n dag wat flexible is. Okay? En terwyl jy bou aan jou familie. Dit is wat ons almal wil hê. Ons wil die tyd terug hê saam met ons familie, want in vandag se wêreld leef almal net so verby mekaar. Want jy, kom ons kyk, as jy 'n $100 sale het, dan maak jy R1648 in een dag. So dit is wat jy vandag sal maak. As jy 'n $300 sale het, maak jy R4998 in een dag. Dis wat ek vandag gehad het. Baie dankbaar aan Vader, né? Nee? Nog 'n enkel mamma gehelp. As jy $600 sale het, maak jy vandag 9888 in een dag met een transaksie. Dit is nog heeltemal insane as ek elke keer as ek na hierdie kyk. Met 'n $900 sale maak jy R14 832. Dit is 'n maand se salaris wat jy met een kliënt maak. En as jy die $1400 program is, dis nou die nuutste een wat ons nou net gelaunch het, maak jy 'n hele R23 072 in een dag. Oeps, jammer. Ja, dis reg. Want oor die 8000 mense in Suid-Afrika het alreeds hulle eie aanlyn besigheid opgestel. Okay? Want dit gee jou meer vryheid. Jy is jou eie baas. Jy het meer tyd saam met jou familie, want dis al wat ons almal wil hê. Jy het meer geld, want jy het 'n dollar inkomste. Jy het 'n dollar price tag op wat jy verdien. Jou kwaliteit lewe gaan definitief beter raak en jy gaan minder skuld hê. Want jy gaan meer tyd hê, want jy hoef net 2 ure 'n dag te werk. Okay? En boop dit kry jy ook, boop die gewone opleiding, het ek sommer nog 'n community opgemaak. Ons is 'n wonderlike community, die Digital Crew Community, wat elke maand aande gee ons ekstra training vir jou. Jy kan kom vra, jy word nie op jou eie gelos nie. En Woensdae aand, ons het nou vandag 'n bietjie aangeskuif, wat ons het kon nou nie gisteraand gedoen het nie, maar elke week, soos ek sê, een week Afrikaanse webinar en een week Engelse webinar. Jy bring jou kliënte. Jy gaan nie alleen gelos word nie. Ons is almal 'n span wat lekker saam werk en saam mekaar help. Ons is 'n digitale familie en ons bou saam aan ons besigheid en jy kan letterlik saam met ons kom bou. Het was nou weer vir my so lekker, jy weet, ek het nou net so 'n uur terug het een van my kliënte nou my gebel. Ons het vir 'n uur lank gesels op die foon. Ek het haar nog nie eers ontmoet nie, maar ons is nou soos goeie vriendinne. Dit was so lekker geweest. So kom ons kyk 'n bietjie. As jy nou enige doubts het, kom ons kyk net wat ons nou in die Afrikaanse community op die oomblik het, nê? Ons volg Ons volg 'n program wat werk. Kom ons kyk hier. Adinda sê sy het R50 000 vir Februarie gemaak. Sy sê ek eindig Februarie met $3100, dis R50 000. My goed is betaal en daar's nog geld oor. Maar ek love hierdie. Meer as genoeg geld oor. Finansiële vryheid is hier. Dankie, Vader, vir u getrouheid. Dankie, Renet, vir moed inpraat wanneer 'n mens voel jy gaan nou opgee. Elke einde van die maand is ek op 'n beter plek as wat ek was die vorige maand daai tyd. En dis wat belangrik is, groei. Byt vas, sê sy Legacy Builders, en hou net aan doen wat jy moet doen elke dag. Jou switch flip is nader as wat jy dink. Dit is so lekker, weet jy, ons bemoedig mekaar. En Ramona sê laas jaar die tyd het ons gestres toe Tinus vlieg, waar gaan ek geld kry net om te oorleef voor hy sy eerste salaris in Amerika kry. So sy is 'n H2A mamma. En ek het oor genoeg geld oor om 'n gastehuis te boek vir Luan se rugby toer wat op pad is en my kaste volmaak. Dit is so voorreg om die besigheid te hê. Dankie, Abba Vader, vir nog 'n mamma wat besluit het haar jaar gaan anders lyk. En dit is die lekkerste van alles. Dit is so lekker dat jy weet dat jy ander mense ook help. Okay, Karina het verlede maand, nee, sy het binne 6, ek dink is binne 6 maande het sy is nou oor die half miljoen wat sy al gemaak het. Sy sê $1800 in een dag. Julle, ek het vanoggend 'n post gemaak oor 'n $900 sale en ek het in totaal sommer 3 $900 sales gehad vir die dag. Drie families wat se lewens kon verander deur hierdie amazing program. Daagliks so dankbaar om deel te kan wees van die journey en my transformasie te kan deel en so ook lewens te kan verander deur Vader se genade. Okay. Demeel sê $900 legacy upgrade vanaf die $100 launchpad. Hoe dankbaar is ek vanmiddag aan die Here vir hierdie besigheid. R21 420 se inkomste in die laaste 7 dae. My storie is een van oornag is nie een van oornag sukses nie, maar ek het bly glo dis in die Here sy plan vir my om my storie te deel en ander mammas te help. Ek is so opgewonde vir hierdie mamma wat opgestaan het vandag en gesê het ek gaan dit doen vir my familie. I speak Jesus over you, your family and your business in Jesus' name. We declare unto the atmosphere that abundance is your portion. Hoe beautiful is dit? En dit is wat in ons communities gebeur. Dit is wat reg oor die wêreld gebeur. Hierdie is net in Suid-Afrika. Nee, ons het 59 000 mense reg oor die wêreld. Nou die laaste een sê, Annemarie sê sy eerste sale 9 dae na aansluiting. My eerste sale $600 binne 9 dae na aansluiting by Legacy. En dit terwyl ek nog geen video's gepost het nie, maar net ons getuienis gedeel het en vertel het ek is skoon blank geskrik. Ek ken daai gevoel. Dankie, Vader, dat U my lewe sowel as my kliënt se lewe drasties kom verander het. By U, deur U, in U leer ons die kosbaarheid van vaste vertroue en geloof en wat kan gebeur as ons op U gefokus bly en glo. U is die groot ek is, Jehovah, Here en voorsiener. Halleluja, amen. Hoe mooi is dit nie, né? So julle, ons het vanaand 'n ongelooflike amazing man by ons vanaand wat bietjie sy storie gaan vertel. Nou sy naam is Retief en hy is hier van Bellville af. Hy's net hier om die draai van my. Nou nie om die draai nie, maar hy is hier naby. En Retief gaan bietjie vanaand met ons deel sy storie deel. Ek het hom gevra, "Retief, wat is jou woord? Wat is die woord wat jy nou sal sê wat die Legacy Builder vir jou gegee het?" En ek love dit. Hy het nie net gesê hoop nie, hy het gesê hoop of nuwe hoop. En ek het gehou van die woord nuwe hoop en hierso is die net 'n paar woorde wat beskrywing gee van nuwe hoop. Nommer 1 is geloof. Wanneer jy weer begin glo dat beter dinge vir jou moontlik is, al het jy voorheen getwyfel. Dan is daar herstel. Dis daardie gevoel wanneer jy na 'n moeilike tyd weer opstaan en jou lewe begin herbou. En dan is daar verwagting. Dis die opgewondenheid om te weet dat daar nuwe geleenthede en 'n beter toekoms voorlê en dit is definitief wat die Legacy Builder gee vir ons. Moed is die innerlike krag om weer te probeer. Selfs wanneer die dinge voorheen nie uitgewerk het nie. En dankbaarheid is om te besef hoe ver jy al gekom het en waardering te hê vir mense in jou lewe. Nou, Retief, voor ek vir jou met jou praat, wil ek net gou-gou seker maak dat ek nou ophou share hierso en reg jou op die regte skerm kry hierso. Hou net gou-gou vir my aan dat ek dit seker maak. Oeh, iemand het nou hier geskryf op die skerm. Ek weet nie wat dit is nie. Hou net gou vir my aan, dat ek net gou kyk wat hier aangaan. Nou kry ek julle nie. Hou aan. Ooh, dis hoe tech savvy ek is. Laat ek my bril aansit. Hou gou aan. Okay, kom ons kyk. Hoekom het ek julle nou verloor? Hou aan. Moet ek nou share weer? Dis hy. Ek sien julle nou, hou aan. Dis hy. Okay, Lyken, can you see my screen? Can you see the text? View speaker, né? You need to change your screen to, at the top there it says view, and then you click on Speaker, speaker né? View. Okay, I think we've got it. We've got it now. And then you can stop sharing. Kan jy jouself unmute daar? O nee, ek is gaan mute. Oh, daar's hy, Kan jy my daar's hy. hoor? Retief, hallo. Baie, baie, baie dankie dat jy vanaand gekom het. Dit is so lekker om jou hier te hê vanaand. Dankie. Dat jy jou tyd Dis gevat het. plesier. Ek weet jy het 'n rowwe dag. Jy werk nog jou werk. Maar ons sal baie graag jou storie wil hoor en asseblief deel 'n bietjie met ons wat hierdie program vir jou gedoen het. Ek gaan vir myself nou mute, okay? Dis reg. Maar dankie dat jy my genooi het. Vir die wat my nie ken nie, ek is Retief Kirsten, al die pad van die Kaap af hier in Durbanville, en mense, die program het alles verander. So net om 'n bietjie agtergrond te gee, my seentjie is 'n rugby fanatikus. So daar's niks anders as rugby in sy lewe nie. So dis al wat hy eet, drink, alles. En ek onthou ek het eendag hier so by my lesenaar gesit en gewerk en hy kom hier aan en hy sê vir my, "Pappa, my rugbybal is stukkends gebreek, is pap." En op daai oomblik moes ek vir hom sê, "Sorry seun, ek kan net nie, daar is net nie geld nie." En daar teleurstelling in sy oë, net dit brand en dit steek hier binne, veral vir 'n pa wat sien dit is sy passie en jy het hom nou teleurgestel na gesig. Alana, ek sal dit nooit vergeet nie en ek het op daai oomblik besluit, genoeg is genoeg. Ek kan nie so aanhou nie. My kinders het my nodig, hulle het goed nodig en jy as 'n pa moet dit vir hulle kan gee. En dit dag het aangegaan, werk toe gaan, terugkom en soos ons almal, soos waarvan jy gepraat het, gaan sit ek een aand op die bank en ek vat my foon en ek doom scroll, want jy weet, jy kry ons so gedagtes van al die stres en al die goed af. En toevallig kom ek op hierdie vrou af, 'n fantastiese vrou. En sy praat van hierdie 2 ure werksdag en die verdien in dollars hier in Suid-Afrika. En soos ons almal, ons is super skepties. Ek dog, wat se nonsens is dit? Maar jy weet, op daai oomblik, nê, nee, jy het niks om te verloor nie, want jy's klaar down in the dumps, jy weet dinge gaan nie goed nie, maar ek het toe ingespring, ek het gekyk waar sy praat en glo dit of nie, ek het die program gekoop. Want ek het gesien die waarde in dit en dit werk vir Suid-Afrikaners. Ek meen, jy verdien in dollars in Suid-Afrika. En ek het die program gekoop. Ek het dit stap vir stap gevolg en ek het begin sukses daarvan maak. Ek meen, die eerste keer toe ek myself maar goed, ek wakker geword, letterlik, nie van my wekker wat afgaan op my foon nie, as vir 'n, ons noem dit 'n ding, 'n PayPal ding, $900. Ek is soos, wat gaan hier aan? En jy verstaan nie, nee, ek meen, ek het op daai oomblik, net nadat my laaitie so met my gepraat het, jy bid dadelik. Jy sê, "Asseblief Here, help my. Hoe kom ek hier uit?" En dis uit en uit die deur wat Here oopgemaak het. Ek meen, ek sal nooit terugkyk nie. Dis die beste besluit wat ek nog ooit geneem het. En die lekker ding is ook wat hierdie program so lekker maak is, ja, ek het nog 'n 9 tot 5, maar ek hou van wat ek doen, is my passie. Maar wat so lekker is van julle program is, dis flexible. Ek meen, al het jy 9 to 5. Ek sal byvoorbeeld waar die kinders afgelaai by die skool, sal ek 'n halfuur insit. Lunchtyd sal ek so 'n paar minute insit. Na ure, dan kan ek weer rustig sit en die laaste deel van my 2 ure doen plus 'n bietjie training en so gaan dit aan en dit is so gerieflik. Ek hoef nie te stres om 24/7 voor 'n rekenaar te sit en my familie af te skeep nie, want jy saam met hierdie program kry 'n stelsel wat vir jou klaar 24/7 in die agtergrond werk. En dit was nog 'n seilpunt vir my, 'n tik vir my gewees, want jy kry daai tyd weer terug sonder om te worry dat jy moet werk. En dit het vir my alles verander. Ek hoef nie meer nee te sê nie. Ons kan naweke weggaan. Al daai goeders, rekeninge afbetaal, dit is daai stres is net weg en ek volg 'n program wat werk, want ek weet daar's so baie mense, veral ouers, wat weet hulle gaan sit en Google "how to make money online" en kom maar soveel, ek moet sê, ek snert op wat net nie werk nie, waar jy of jou geld verloor of jy word gedrop en jy hoor nooit weer van die persoon nie en jy word alleen gelaat en dit fail. Hierdie program is absoluut die teenoorgestelde. Jy is deel van 'n awesome community. Jy kan jou hand opsteek en vra, "Hoorie, help my gou met dit," en ons is 8000 Suid-Afrikaners, of jy kan enig van die 56 000 mense wêreldwyd vra vir hulp en enige iemand sal help. En dit was vir my so lekker geweest. Jy het 'n support stelsel wat vir jou help. Jy word nie alleen gelos nie. En so het net aangaan. Dit het 'n snowball effek. Dit gaan nie net later oor die geld wat jy maak nie, want jy maak vrek baie geld. Glo my, jy sal ook weet. Maar dit gaan oor almekaar. As ek 'n kliënt ken, dan weet ek daai persoon se lewe gaan nou verander, want jy is deel van daai mense se lewensverandering. Jy het nou vir hulle iets gegee wat alles gaan verander. So die geld maak nie meer regtig vir my saak nie, dis daai jy het nou iemand gehelp en dit is vir my net, dis priceless. Nee, dit is, ek sê jou, oh, jy weet toe jy nou sê, dis net 'n gevoel van dat jy weer net, jy het nie meer daai stres nie. Jy weet, ja, ek Retief, as ek my hond gaan stap in die oggende, dat ek net kan sê, dit is so 'n lekker dag vandag. En dan kyk ek na al die mense wat werk toe ry en ek dink, "Jesus, ek is so bly ek is nie meer daar nie. Ek is so bly dat ek nie meer hoef op my dogter te skree nie, want ek wil nie laat wees nie. Ek is so bly ek hoef haar nie by die skool af te laai terwyl die hekke nog toe is nie, want ek moet op tyd by die werk kom." So ja, I get you, en soos jy sê, die outomatiese stelsel. Dit was ook een ding. Toe sy praat van 'n outomatiese stelsel, toe dink ek, "Ja, dit klink vir my of net groot companies hierdie goed kan hê." Maar daar het ons nou praktiese outomatiese stelsel, net soos Temu, net soos Shein. Ons het e-mail marketing geleer en alles wat jy kan leer. Die lekker ding is ook, jy het geen ervaring nodig nie. Jy kom soos wat jy is. Jy het geen kwalifikasies nodig nie. Ek het absoluut niks geweet van digitale bemarking. Ek het niks geweet van TikTok af nie. Niks. Ek het net Ek was gevolg so wat die program bang. gesê het. Exactly. En dis die ding, dis wat mense terughou. Dit is daai ek is bang wat mense vir my gaan dink. Ek is bang wat gaan gebeur as mense sien ek doen dit. Mense, hulle betaal nie jou rekening nie. Hulle betaal nie jou skoolfonds nie. Jy is in beheer van jou lewe. Dis jou besluit om 'n verandering te maak en dit is die veiligste platform om dit te doen, is met hierdie program. Verseker. Korrek, ja, korrek. Ja, ek sê vir jou, weet jy, in die begin het ek almal gaan blok. My familie, nee, moenie asseblief nie. Ek soek nie konteks nie. Ek wil nie niemand my sien nie. Want ek was so bang hulle gaan sê, "O, oh, daar gaan Alana alweer," want ek het al alles probeer. Jy weet? En weet jy, naderhand ek besluit, ag, wat? Ek unblock almal. Julle kan maar weet wat ek doen, want julle betaal nie my rent nie. En dit is wat jy ook. Mens moet besluit, weet jy wat? Ek het vandag weer 'n video van Gary Vee ook gesê, "People don't care about you. They only care about themselves." En dit is so waar, maar ons is so bang. Ons is so bang ons word gejudge. Dis seker maar human, né? Nee. Maar Jessie, ja, ek is so dankbaar dat jy vanaand jou storie met ons kom deel het. Baie baie Dis baie plesier. dankie. Dis my eer om deel van jou video's of van jou community te wees ook. Ja, baie baie dankie. Dit is so lekker om jou hier te hê en so lekker om jou daar te gaan hê ook. En baie baie dankie weer vir jou tyd. Ons waardeer jou verskriklik en jy is 'n baie baie groot inspirasie. Veral, ek dink, vir mans ook. Jy weet wat ek dink? Ek dink daar's so half 'n bietjie van 'n ding oor mans ook wat so iets doen. Ek dink daar's nogal 'n bietjie van 'n, wat noem jy dit? Ja, vir my persoonlik was dit, en ek het al baie van my kliënte het ook, hulle worstel met trots. Hulle is so bang. Weet, want jy is die manfiguur, jy is nie ou wat wil nog 'n werk soek omdat jy sukkel nie, want jy het daai trots, jy het daai image om te hou. Maar ek het myself gesê, "Staf dit. Ek gee nie om nie. Ek gaan dit doen vir my gesin en vir my kinders." Want ek het ook al baie keer hoeveel mans doen dit nou, né? Kyk hoeveel mans doen dit nou. Ek love dit om 'n man te sien. Want wat al hulle my, ja. Ek het gekyk vir my kinders, jy weet, jy raak stil, jy sit en jy kyk hoe hulle buite speel en jy sien die glimlaggies op hulle gesig. Maar voordat ek dit begin het, daai brandskuldgevoel van dit, hulle verdien dit nie. Dis nie hulle skuld dat jy in so 'n situasie is nie, maar tog Sit jy daai masker op elke dag om te sê, hoorie, alles okay, dis lekker, maar jy weet diep binne, ah, ah. En ek klaar daarmee. Ek hoef nie meer 'n masker te dra nie. Dis gone, done. Daar's soveel stres op mans, ek dink verskriklik baie meer as op vrouens. Dis wat ek dink, ja. Maar ja. Ja, maar dit is so, ek is so dankbaar. Baie, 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 baie dankie dat jy vanaand gekom het. Regtig, ons waardeer jou verskriklik. So, dis 'n plesier, Alana. Baie dankie, Retief. Kom ons gaan verder aan. Het ons bietjie vir die meer mense verduidelik waaroor hierdie besigheid gaan. Dat ek net gou weer my screen share hierso. Waar is ons nou? Oh, dat ek ou brilletjies weer opsit. Oh, aan. Daar's hy. Daar's hy. Ek dink ek het hom nou. Daar's hy. Julle sien my, né? Ja. As hy. Thank you, Nathan. All right. So hoekom is hierdie anders? Hoekom is hierdie besigheid anders? Anders as al die ander goeders wat ons al probeer het, okay? Jy hou 100% profijt en jy kry verkoopswaarde op hierdie program. Ons noem dit Master Resell Rights. Nou, jy jaag nie kliënte nie. Jy vra nie vir vriende en familie om by jou te koop nie. O, ek ken daai een so goed. Dis hoekom ek hulle geblok het. Ek was so bang hulle sê, "O, hulle gaan weer op my knoppie druk." Okay? En jy het geen tegniese vaardigheid nodig nie. Jy het regtig nie tegniese vaardigheid nodig nie. Jy moet net coachable wees, want hierdie is stap vir stap video's. Dis letterlik wat ek gedoen het. Ek kyk 'n video, dan pause ek hom en ek dink dit was baie makliker vir Retief as hy, want hy is in IT, en dan pause ek en dan doen ek wat hulle vir my sê. En dan unpause ek en ek kan vir jou sê ek het so goed gevoel oor myself dat ek letterlik my eie ding opgestel het. Okay? En jy maak tussen 100 tot $1400 met een transaksie. Okay? Wat kry jy? Jy kry 'n stap vir stap blueprint wat jou help begin jou besigheid groei en 'n outomatiese stelsel met 'n 100% profijt aanlyn besigheid wat jy beheer in is en jy doen dit net in 2 ure 'n dag. Soos Retief gesê het, jy doen dit wanneer jy kon. Ek het dit begin ook as my side hustle. Ek het my 2 ure ingesit wanneer ek kon. In my 5de maand het ek my eerste six-figure maand gehad, R156 000, 13 maal my maandelikse salaris in my 5de maand. Moet nog steeds myself knyp daaroor. OK. En jy kry jou eie digitale winkel wat 24/7 werk vir jou. Net soos Temu, net soos Shein, almal het digitaal gegaan en jy kry jou eie digitale winkel. Ek hou daarvan Michelle sê dit is our digital estate. So met ander woorde, ek gaan nou daarby kom. Jy het nie net soos in 'n winkelsentrum waar mense verby jou winkel stap, net 'n sekere hoeveelheid mense wat jy kry nie. Jy het mense reg oor die wêreld wat na jou digitale winkel toe kan gaan. Like, what is insane, okay? En al wat jy doen, is jy konnekteer jou PayPal en bankrekening aan jou webtuiste wat vir jou gegee word. En wanneer 'n kliënt by jou koop, gaan 100% profijt dadelik in jou rekening in. Jy deel nie die geld met iemand nie, dis jou geld in jou rekening. Okay? So, kan jy sien dat hierdie is nie 'n piramideskema nie? Want ek het gedink, o, jissie nee, hierdie klink vir my 'n bietjie piramideskemerig. Ek weet nie, dit klink nie vir my reg nie. Maar kom ek verduidelik gou vir jou. Hier het jy jou eie besigheid en jy maak 100% profijt. Master reseller. So met ander woorde, as my kliënt by my koop, maak ek 100% profijt. Wanneer iemand by my kliënt koop, is ek heeltemal uit die prentjie uit. Ek maak niks geld uit my kliënte uit nie. Geen geld whatsoever nie. Okay? Maar met 'n piramideskema, wat beteken wat wat hoe werk dit? Jy moet mense onder jou recruit. En die mense onder hulle en so aan gaan dit aan tot dit heeltemal leegloop. En wie maak geld op die einde? Die meeste geld? Die een heel bo. Klink baie amper vir my soos companies, né? Maar ons gaan nie nou daarin gaan nie. Jy kry net 10 tot 30% kommissie. Okay? Wil jy eerder 100% maak of wil jy net 10 tot 30% kommissie maak? En dan moet jy nog mense gaan soek ook. Hierso hoef jy nie. Kom ek wil net gou deur hierdie hardloop en wat so lekker is, nê. Ek het nou hierdie gou-gou ingesit vir vandag ook. Ons is besig met 'n 90 dae Freedom Formula Run waar jy R30 000 kan 'n dollar kan maak, ekskuus, in 90 dae. Nou wat is dit? Dit is elke dag, dit is vir mense wat klaar is daarmee om skills te leer oor jare. Dis vir mense wat klaar is daarmee om op YouTube te gaan rondhang en te probeer uitfigure, soos Retief gesê het, waar gaan ek nou, hoe gaan ek nou nog 'n ietsie kry om geld te maak? Die meeste mense vat 2 tot 3 jaar om die volgende uit te figure, okay? Hoe om hulle eie e-poslys te bou, soos Temu en daai plekke, hoe om hulle eie besigheid te outomatiseer, hoe om hulle syfers te trek, hoe om hulle boodskap of brand te bemeester, want dit is mos wat jy moet doen as jy jou eie besigheid het, en hoe om werklik kliënte te lok. En die meeste van daardie tyd word gemors op raaiwerk, okay? Maar nou het ons 'n 90 dae in ons community en elke 90 dae is daar 'n 90 dae. Want hoekom doen ons dit in 90 dae? Want 'n jaar voel te groot. As jy in die begin van die jaar begin en jy sê, "O, hierdie jaar gaan ek soveel geld maak," dan klink dit dan maar verskriklik ver, né? In 'n week voel 'n bietjie te klein, maar in 90 dae sit presies in daai sweet spot. Jy is gefokus, dis intens maar dis nog steeds volhoubaar, okay? Dit is hoekom meeste groot maatskappye tot skole ook werk in kwartale, okay? Want hulle wing dit nie. Hulle beplan en voer uit hulle 90 dae blokke in 90 dae en dit is hoekom ons 'n 90 dae run het. Okay? Want as jy nou mooi daaraan dink, as jy dink dat jy oor 'n jaar iets moet bereik en as jy dink dat jy oor 90 dae iets bereik, gaan dit mos voel of dit meer bereikbaar is om iets oor 90 dae te doen. En dit is wat ons het, okay? So die 90 dae is 90 gefokusde dae. In die eerste 30 dae help ons jou om duidelikheid, selfvertroue, momentum en kennis te kry van hoe jy jou aanlyn besigheid werklik werk. Okay? So in hierdie 90 dae leer jy skills, jy kry struktuur, want dit is wat 'n mens nodig het, en jy kry jou identiteit, okay? En ons stel ons teiken op 22 kliënte om $30 000, dis R480 000 te maak oor 90 dae. En wat lekker is, is elke liewe dag die founder van hierdie besigheid, Michelle O'Neil, sy gee vir ons elke liewe dag kort video's om ons presies te sê wat om te doen elke dag. Dis so lekker. Daar's geen raaiwerk nie. As jy wakker word in die oggend, weet jy daar gaan 'n video wees wat vir jou presies sê wat jy moet doen vir die dag, okay? Ontvang jy 'n kort gefokusde opleidingsvideo van haar. Geen random motivering nie. Sy gaan jou nie net motiveer nie. Daar's letterlik 'n struktuur. Sy sê vir jou, "Vandag doen jy hierdie. Vandag gaan ons kyk na hierdie. Gaan doen dit." So jy het letterlik klein bietjie huiswerkies wat jy doen vir jou besigheid. Ag, dit is so lekker, want jy leer net skills elke dag. Elke dag vir my is nog soos 'n wow moment, okay? Jy kry direkte instruksies oor waaraan jy daardie dag moet werk. Jy wonder nie oor wat om te post nie. Jy wonder nie wat om reg te maak nie, nie wat om reg of verkeerd is nie, en jy staan elke dag op en voer uit wat vir jou gesê word deur 'n multimiljonair. Right? Hier is wat bewys is van die 90 dae dan. Die mense wat dit voltooi, sal oor 3 maande onherkenbaar wees. Nie omdat hulle lucky was nie, maar omdat hulle opgehou raai het. Dit is waaroor die 90 dae gaan. Hierdie is ons vorige 90 dae. Nou dit is in Engels, want ek het dit van ons Engelse community afgehaal. Hier sê James Fomba, "The first 90-day run I made $30,600. All I did was follow your guidance with courage and consistency." En dit is wat ons Michelle gesê het toe net voor ons die 90 dae begin het. Het sy gesê, "Let me know in the comment section, have you done a 90 day before?" En dit was die replies van mense. Christina Bell says, "Me, I started Legacy right before a 90 day run. I was able to get my investment back as soon as possible from this. It taught me how to have confidence and how to show up as me. Forever thankful for these 90 day runs. They are huge and I tell you exactly how to have success making money online." Tim Hess, love the O. Evan Every 90 day is special, say. It is always good because it starts with the foundation structure. That is what will help us grow. The first or maybe the second 90 day, I made my first $96,000. Don't get impressed with the number. It creates so much more, so much momentum. So the next 90 days, you just start rolling. And I mean rolling. I am so grateful. I'm 59 years old. Anyone can do it. It is a choice. Okay. So, hoe werk dit? Hoe begin jy met hierdie program? Jy invest een van die vyf programme. Daar is 'n $100, 300, 600, 900 of die $1400 bundle pack. Okay? Ja, die sleutel van hierdie besigheid is master resale rights. Jy verkoop die produk van jou keuse in jou digitale winkel oor en oor en oor. Dink 'n bietjie aan dit. Dit is soos 'n program wat vir jou skills gaan leer. Dit is soos as jy by universiteit aanlyn wil leer en jy skryf in vir 'n kursus, dit is baie soos hierdie, okay? Maar jy kry verkoopswaarde daarop. Dis soos Unitas wat jy betaal dit duisende rande en nou moet jy werk gaan soek nie. Jy leer skills van digitale bemarking en jy kan die program weer herverkoop. Net soos 'n foon wat jy gaan koop. As jy 'n iPhone gaan koop by Vodacom, hulle maak nie iPhones nie, hulle koop die foon by Apple en hulle kry herverkoopwaarde. Elke produk waarin jy stap in 'n winkel het herverkoopwaarde vir daai winkel. Daai winkel het herverkoopwaarde gekry. Maar jy hou 100% van die wins, okay? Vir die prys van een. Okay? So ons het al 28 mense van Suid-Afrika wat al reeds oor 'n miljoen rand gemaak het met die Legacy Builder program. Ek is een van hulle. Ons het 'n hele paar en jy kry 'n outomatiese stelsel so jou besigheid werk terwyl jy ook slaap, okay? Jy het jou eie aanlyn besigheid wat jy 2 ure 'n dag hardloop met 'n outomatiese stelsel wat 24/7 vir jou werk in die agtergrond en dis 'n klaargemaakte besigheid. Die lekker ding is jy het geen ondervinding nodig nie. Okay. Dis 'n klaargemaakte besigheid. Nou jou kliënte wat by jou koop, gaan vaardighede leer. Hulle kan leer om hulle eie besighede te bemark as hulle wil, as hulle eie besighede het. Ek het al kliënte gehad wat die program by my gekoop het want hulle wil hulle besigheid bemark. Want almal doen digitale bemarking, maar nie baie mense weet hoe om dit die regte manier te doen nie. Daar's kliënte wat 'n nuwe besigheid skep met hierdie program en dan is daar mense wat hom net herverkoop. Ek het begin om hom net te herverkoop. Ek het met twee inkomste strome begin. Ek staan nou op 12. Okay, so jy gaan baie baie vaardighede leer in hierdie besigheid. So, kom ek vra jou, wat sal dit beteken as jy jou 9 tot 2 ure werksdag vir 'n 2 ure dag kan verruil? En as jy dit kan ruil vir 4 maal jou maandelikse salaris. Okay? Maar kom ons kyk na ek het die $900 en die $1400 program hierso. As jy 4 $900 per maand verkoop, dan maak jy 15.500 rand per transaksie. Dis R62 000 per maand. As jy 4 $1400 verkope het, dan is dit R92 000 per maand. Dit's crazy. Okay, wat kry jy? Jy kry 'n interaktiewe program wat jou help om vaardighede te leer hoe om 'n suksesvolle besigheid te bou sodat jy 'n nalatenskap kan bou vir jou familie. Ek dink dis wat ons almal wil hê. Ek wil nie hê my kinders moet eendag na my hoef te kyk nie. Ek wil vir hulle iets los die dag as ek nie meer hier is nie. En al wat jy doen, is jy volg vyf eenvoudige stappe elke dag. Okay? Wat is die vyf stappe? Okay? Jy kyk 10 minute video elke dag. Partykeer is dit nie net 10 minute nie. Ek dink vandag se video was 4 minute lank geweest, okay? Jy skep bemarkingsmateriaal, right? Dat jy leer alles daaroor. Jy antwoord e-posse en WhatsApps as jy jou WhatsApp nommer wil gee en jy plaas bemarkingsadvertensies en antwoord comments. En jy kan live gaan as jy wil, jy hoef nie live te gaan nie. Ons 24ste miljonair het nog nooit live gegaan nie. Ek dink sy het binne 13 maande 'n miljoen rand gemaak. Okay? En of jy gaan post advertensies. Nou hierdie advertensies is klaar gemaak vir jou en al wat jy hoef te doen, is jy copy, paste en paste dit op high traffic websites wat miljoene visitors kry elke dag. Dis wat jy doen. Dit vat jou 30 minute om advertensies te doen. Okay? En jy leer attraction marketing. So kliënte kom na jou toe. Dit beteken die aanlyn wêreld is jou venster tot miljoene mense, want daar's 5.5 biljoen mense op sosiale media. Okay? Jy, wat is attraction marketing? Jy kontak nie mense nie, jy pla nie familie en vriende nie en jy kontak niemand eerste nie. En dis absoluut perfek vir introvert. So jy hoef nie cold calling te doen nie. Jy hoef nie aan deure te gaan klop nie. Ek ken daai te goed. Ek het dit vir jare gedoen. Okay? En al wat jy doen elke dag, is jy gebruik daai apps wat nou op jou foon is. Alles gratis. Facebook, TikTok, Instagram, YouTube, Pinterest. Dis maar 'n paar wat kan genoem word. Daar is verskriklik baie extras daar buite. Okay? Jy sit advertensies op Facebook en jy betaal nie daarvoor nie. En net vir interessantheidswaarde al onthaalwe, daar's oor 'n miljoen Suid-Afrikaners wêreldwyd. Ons het Suid-Afrikaners wat hierdie program doen reg oor die wêreld. Ek het al Suid-Afrikaners van Engeland wat my gekoop het, van Amerika, van Botswana. So ja, dis baie baie interessant. Ek het nou vandag gelees weer, daar's oor die 24 miljoen aktiewe users op TikTok. Dis insane. Suid-Afrikaanse users, né? Nou, wat is faceless marketing? Faceless marketing beteken jy hoef nie jou gesig te gaan wys op sosiale media nie. Nou ek het 'n kliënt wat die $1400 program by my gekoop het en sy het 'n ding geteken, sy mag nie 'n ekstra werk vat nie. So sy gaan faceless marketing doen. Okay? So daar's baie redes hoekom mense faceless marketing doen. Daar's mense wat introvert is, mense wat te skaam is of daar's mense wat nie 'n ekstra werk mag hê nie. Okay, so daai is 'n opsie vir jou. Nou wat is ingesluit in hierdie dan vir jou besigheid? Jy kry die e-learning program. Okay, dit is die program wat jy nou gaan besluit wat se een jy weer wil begin. Dit is die blueprint en die besigheidsplan wat jy kry. Dan kry jy jou eie webtuiste, 90% klaar vir jou gedoen. So jy hoef nie tech savvy te wees nie. Jy kry jou eie outomatiese stelsel, net soos Shein, net soos Temu, dat jy gaan leer alles van e-mail marketing, want ons almal weet emails equals income. Hoe meer e-mails jy kry in jou stelsel, hoe meer gaan jy kan verkoop. Okay, wat jou stelsel gaan self die verkope doen vir jou. En dan het jy jou produkte. Jy het master resale rights op jou produkte. Jy kies wat se een jou budget pas. Right. En die beste ding vir my van hierdie besigheid is jy kry 'n leeftyd van community ondersteuning. Ons is nou 59 000 mense in ons community. Daar's 'n hele paar communities wat hardloop nou, so jy kan deel wees daarvan. Okay, die Digital Growth Community is heeltemal gratis. Okay? So alles onder die program wat jy vat, kry jy gratis. En jy maak 100% profijt. So kom ons gaan gou deur die vyf programme. Die eerste een noem ons die Launchpad. Met hom het jy een inkomste stroom. Jy kry 72 e-learning lessons op hom en jy gaan leer hoe om jou eie aanlyn besigheid te begin. Nou kom ons kyk. Imagine jy het $400 sales 'n maand. Dis $400 profijt. Dit gee vir jou R7000 per maand. Ek onthou toe ek begin het, het ek gesê, "Vader, asseblief, kan ek net 'n ekstra R5000 maak?" Ek het vandag amper R5000 gemaak met een transaksie. Okay. Dis net insane. Die volgende een is die Passive Daily Pay Blueprint. Hy is die $300. Met hom het jy twee inkomste strome en jy kry 108 e-learning lesse met hom. En jy leer how to have a daily pay blueprint. Jy het 'n daily pay blueprint plan. Nou onthou, jy het nou kry die launchpad ook met hom, né? En sê maar jy het vier $300 sales met hom, dit is $1200 profijt. wat vir jou R20 000 ekstra gee 'n maand met jou 2 ure 'n dag. Kyk, dan die volgende een is die Digital Mastery. Dit is die $600 program. Hy gee vir jou drie inkomste strome. Jy kry die 100 en die $300 plus die een met 129 e-learning lesse. Jy kry tools vir 'n online sukses. Jy gaan leer om jou eie digitale produkte te bou en jou eie naam te bou en ekstra inkomste strome vir jouself te bou. Vier van hulle 'n maand gaan vir jou ekstra R40 000 gee 'n maand. En dan, hierdie is een van ons regtig baie goeie populêre ene, dis die $900 Legacy Builder program. Met hom het jy vier inkomste strome, 228 e-learning lesse, jou tools vir online sukses, ook jy bou jou eie produkte en jou brand en jy bou ekstra inkomste strome met hom. Vier van hulle per maand gee vir jou $3600. Dit is R60 000 ekstra 'n maand. En dan het ons nou net ons nuwe bundle pack gelaunch. So 'n maand terug het ons hom gelaunch. Met hom kry jy 10 inkomste strome met al die ander onder hom ook, met 323 e-learning lesse, ook tools vir online sukses, jou eie brand wat jy bou, ekstra inkomste strome, maar met hierdie een kry jy AI. Daar's AI inhoudskepping. Dit skep vir jou plasings, onderskrifte en video's binne sekondes. Ons weet almal gaan AI nou. Ek is nou besig met daai training. Dis unbelievable. Dis amazing hoe die AI werk vandag. Daar's AI vertaling. Dit verander jou video's in inhoud onmiddellik na Spaans toe, want daar was 'n groot aanvraag vir Spaans gewees. Ek weet in die USA op die oomblik is daar oor die 40 miljoen Spaanssprekende mense. En dit is nie eers Europa ingesluit nie. Maar wat lekker is, dis 'n internasionale besigheid, so enige iemand kan by jou koop. Dit het 'n AI teikengehoorbepaling. Dit laat AI jou help om jou ideale kliënt vinniger en slimmer te kry. En jy het 'n AI sosiale plasing. Dit skeduleer en outomatiseer plasings van jou video's oor verskillende platforms sodat jou besigheid kan groei terwyl jy slaap. Okay. En daar met hom, as jy $1400 sales het 'n maand, gaan dit vir jou R95 200 gee ekstra 'n maand. Dis insane as jy dink net 4, né? Nee? Nou toe, onthou, hier is 'n risikovrye besigheid en jy kan opgradeer net wanneer jy wil. En dit is wat ons so love van hierdie program. Dit is vir almal se budget en drome. Jy besluit wat se een jy mee kan begin. As jy later wil opgradeer, is jy meer as welkom om dit te doen. Kyk, daar is geen maandelikse fooie nie. Dis wat ons almal van gehou het. Ek wou nie meer ekstra surprises gehad het nie. Jy het 'n keuse tussen 1 en 10 inkomste strome, afhangende van wat se program jy besluit, en jy gebruik die program gratis op 'n maandelikse basis. En die lekkerste ding is, daar word net meer en meer training bygeadd, want elke week kry ons interaktiewe training. OK? Net een eenmalige opstelkoste ook word betaal en jy koop jou program. Jy registreer een keer met $39. Op die $1400 is dit $69 en jy gaan jou eie domein kan met koop tussen in jou professionele e-pos wat tussen $15 en $38 is. Ek het nou gesien met almal, dit werk nie meer as R500 uit vir jou domein en jou professionele e-pos nie. Nou hierdie is 'n risiko. Hoekom is dit is daar enige risiko? Nee. Jou programkoste is $900, registrasie is 39 en jou domein $38. So jou eerste verkope wat jy maak, maak jou 100% profijt. Daar het jy jou klaar jou geld teruggemaak. Nou is jy in profijt mode, okay? So as jy 66 keer die $900 verkoop, dan maak jy 'n miljoen rand en jy gebruik die program gratis. Alright, so hierdie is nie 'n vinnige geldmaak skema nie. Dis nie wat ek wou gehad het nie. Ek wou besigheid gehad het wat ek kan bou, wat ek kan weet dat hy gaan daar wees. So jy besit 'n besigheid om 'n nalatenskap te los vir jou geliefdes. Dit is wat ons almal wil hê. Ek wil net gou nog 'n paar goedjies wys hier so. Amanda sê, "My first week, my eerste week, 3 dae, 3 sales. Dankie, dankie, my Vader, sonder U is ek niks. Met U loop ek 'n bende storm. What a mighty God we serve. Ek was so verskriklik bang, maar in my gees het ek gevoel ek moet aansluit en aan die werk spring. Ek dink ons almal ken daai gevoel. Saterdag het ek die programme gelaai en Maandag tot vandag Woensdag het ek elke dag 'n sel gedoen. Baie dankie aan almal wat hierdie vir ons moontlik maak. Elke post, video en lesing maak 'n verskil aan 'n onseker gemoed. Wat 'n awesome span. Hoe lekker is dit, né? Nee? So ja, wil jy minder skuld hê? Wil jy meer tyd saam met jou familie hê? Wil jy op vakansies gaan wat jy so graag op wil gaan? Ek onthou ons moes altyd by die huis sit, ek met my kinders, en kyk hoe almal met vakansie gaan, sodat jy weer vrede en harmonie kan hê in plaas van stres. Want dit is wat die Legacy Builder program vir jou kan gee. So wat het jy nodig om 'n nalatenskap vir jou en familie te bou? Jy het 'n besigheid sonder uitgawes en risiko nodig. En dit is wat die Legacy Builder program vir jou gaan gee. So jy begin met enige van die vyf programme en ja, nou is die tyd om seker te maak dat 2026 jou beste jaar is. Ek weet nie van julle nie, maar ek dink dit is absoluut insane dat ons al in Maart is. Dit is so crazy. Gaan jy 2025 herhaal of gaan jy besluit genoeg is genoeg en begin? Want as dit vir 8000 mense in Suid-Afrika werk, hoekom sal dit nie vir jou werk nie? Okay? So as jy enige vragies het, asseblief laat weet my. Ek gaan nou na die chat kyk. As jy nie enige vrae hier het nie, asseblief gaan terug na die persoon wat jou genooi het vanaand en gaan praat met hulle. Hulle is daar om jou te help. As jy enige vrae het, is jy welkom om nou ook te vra. Kom ek gaan net gou-gou daartoe om te kyk of daar enige vragies is. Julle sal sien daar is sy. Julle kan julleself net unmute. Julle is meer as welkom om enige vrae te vra, hoor? Kom ons kyk. Kom ons kyk. Ek seker die verduidelik van die foon. O, okay. Ja. Daar sê, dit lyk my nie niemand het eintlik vragies nie. Nou maar julle, ek hoop regtig dat vanaand vir julle 'n bietjie hoop gegee het en ek hoop regtig dat julle kan sien dat hierdie besigheid werk en ek wens regtig dat julle besluit sal maak vir julle lewens en as julle enige vrae het, gaan terug na die persoon toe. Hulle is daar om julle te help. So julle moet 'n wonderlike wonderlike aand hê. Ons sien vir julle weer volgende week en soos ek altyd sê in Engels, "Our Most High keep you, shine His face upon you and be gracious to you." Lakin, do you want to ask something? Somebody's hand is up. There's a question on the chat, Auntie Alana. Okay, let's I just see. copied and pasted it for you. Soos ek verstaan, okay. Where did you do it? Where do I find it? So the O. one under that one, as jy op O, Sorry, as jy maar op die Afrikaans 100 is terrible. is en iemand koop die 900, moet jy dan die upgrade dadelik saam daai persoon doen? Nee, wat gebeur is as jy die $100 het, het jy net verkoopswaarde op die $100, okay? Maar kom ek sê vir jou wat het al gebeur. Dit het al met my gebeur dat iemand gesê het, okay, ek was op die $300 en het gesê iemand wat die $600 gekoop het. So wat ons gedoen het, het die persoon het deur my gekoop en ek het toe die persoon ge-upgrade en of jy maar jy hoef nie te upgrade nie. Dan kry jy die $100 wat jy nou natuurlik is jou kliënt. So jy gaan nie, as jy nie verkoopswaarde het op die 300, 600, 900 of $1400 nie, dan kan jy ongelukkig nie daai verkoop nie. Maar ek seker as jy met jou bemarker praat, kan jy 'n plannetjie maak. Ek het al 'n paar keer mense so gehelp wat bemarkers na my toe gekom het en gesê, "Hier is die probleem, my kliënt wil dit vir my koop," of hulle, jy weet, hulle het 'n kliënt wat hulle het net die $100 by my gekoop, nou het hulle 'n kliënt wat die $300 wil koop, wat maak ek nou? Dan sê ek wel, as julle lus is om dit te doen, laat die kliënt dan die 300 by jou koop en dan gee jy vir jou kliënt die $100 terug. So, ek hoop dit antwoord 'n bietjie. Ja, dit help 'n bietjie daarso. Ja, so ek dink nie sommer jy sal, ja, ek dink dat die mense is nie daar om mekaar uit te buit nie. Ons is almal daar om mekaar te help. So ek hoop dit help julle. Nou toe, dis hy. Ek hoop dit help. Julle moet 'n wonderlike aand hê. Geseënde aand. En kyk mooi na julleself. Bye.